baie welkom op my blad. Dus vandag gaan nodig gee is wol enige type, breipenne enige grootte. Ons begin deur 'n glipknoop te maak. Voordat jy die glipknoop gaan maak, gaan jy eers 'n lang stuk wol afrol. En dan maak jy nou jou glipknoop. As ek dalk te vinnig beweeg, volg asseblief die skakel na die video waarin ek het stadig en stap vir stap verduidelik. Daar sal ook 'n skakel onder aan die video wees. Steek jou naald binne in die glipknoop in en trek styf. Maak seker dat die kort gedeelte voor is. Plaas die lang deel wol oor jou wysvinger en die kort deel oor jou duim. Hou albe dele onder vas met jou linkerhand. Druk jou naald onder die wol op jou duim in. Onder die wol op jou wysvinger. En druk jou naald in die middel in. En dan haal jou duim uit. En trek styf. Weer 'n keer. Die wol een die lang gedeelte oor jou wysvinger, kort gedeelte oor jou duim en nou jy albei daar in die middel van jou hand vas. Onder deur die duim. Onder deur die wysvinger en tussen jy wol op jou duim. Haal jou duim uit en trek styf. Duim. Wysvinger. Binnenin. En trek uit. Duim. Wysvinger, binnenin, trek uit en trek styf. Nou weet jy, om op die langstartmethode steke op te stel. Ek plaas nou elke video die geskrewe patroon, maar jy kan het slegs sien as jy subscriber is. Subscribe asseblief, dit is gratis en verseker net dat jy dadelijk ingelig word van nuwe video's. As jy van die video gehou het, gee dit asseblief 'n duim na bo. Baie dankie dat julle gekyk het.